Hartlike goeiemôre. Dit is Woensdagoggend. Man, ek is opgewonde. Jesus Christus is koning. Hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Wat se dag is hierdie? Dis petroldag, nee. Maak seker jy kry jou petrol, my boetie en sussie. Jy kan nie op 'n leë stomach rondloop nie. Jy kan nie met 'n leë tank gaan rondry nie. Jy het nodig om gevul te word. Raak ingeskakel by 'n selmeeting, by 'n bidgroep. Kry die woord van Jesus Christus. Die woord sê ook vir ons, ons kan nie die onderlinge byeenkomste nalaat nie. Te veel mense voel dat, weet jy wat, ek het nie nodig om na 'n kerk toe te gaan nie. Jy het net nodig om by mekaar te kom, medeboeties en sissies in Christus Jesus. Halleluja. En vanoggend gaan ons 'n bietjie gesels oor ken mekaar. En dit is belangrik. Jy weet, daar's altyd hierdie kompetisie soos ken mekaar aande en leer mekaar ken, en dan ons het nodig om mekaar te kan ken. Wanneer jy en jou vrou mekaar ontmoet het, of jy en jou man toe julle mekaar ontmoet het, het julle 'n plan gemaak om mekaar beter te leer ken, want jy kan nie net met 'n persoon trou en jy ken nie die persoon nie. So dit is nodig om mekaar te leer ken. In jou huwelik het jy ook nodig om mekaar te ken, want anders te gaan hierdie huwelik mos nou nie gebou wees op die rots nie, want dan ken jy nie mekaar nie. So dit is nodig voor 'n ou trou dat 'n ou mekaar sal ken en goed. En dit is altyd lekker om gelukkig te kan wees. Amen. As jy mekaar kan ken, dan is dit geluk. Jy's gelukkig, man. Jy wil sommer huis toe gaan na werk. Jy wil seker maak jy's by daai persoon. So om gelukkig te wees, moet ek en jy mekaar ken. Of dit nou in jou vriendskap is met iemand wat jy jou bestie is, moet julle mekaar kan ken. Of dit in jou huwelik is, soos ek sê, of dit 'n ouer en 'n kind verhouding is, is dit belangrik om mekaar te kan ken. Jy moet jou kinders ken. En kinders, julle moet julle ouers ken. Want what switch them on and what switch them off? Want jy wil nie jou ouers omkrap nie, of jy wil ook nie jou kinders terg nie. God se woord is baie duidelik daarmee, nê. Of dit in 'n verhouding is met God, is dit ook belangrik om God te ken. En ek wil vandag vir jou sê, God ken jou. Hoor jy wat ek sê? God ken jou. Maar die vraag is, ken jy God? Ken Dani die Here? Want die Here ken my, hy ken my opstaan, hy ken my gaan lê, maar ken ek die Here? So ons gaan nou 'n bietjie lees hierso in Psalm 139, die goddelike alwetendheid. Hy sê hierso: Here, U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagte. U deurvors my gaan en my lê, en U is met al my weë goed bekend. So ek wil vir jou sê, God ken vir jou. Maak nie saak waarmee jy besig is nie, wat jy doen nie, God ken jou. Want daar is nog geen woord op my tong of U, Here, U ken dit geheel en al. Soos ek sê, en ken jy jou geliefde so, wanneer jy jou maat sien, en dan kan jy sommer dadelik optel, hoorie, daar's iets fout. Daar skorts iets. Ek kan sien, jy is nie lekker nie. Hoekom? Want jy ken daai persoon. So, ken jy die Here ook so, en ken, want soos ek sê, God ken jou. Halleluja. U sluit my in van agter en van voor, en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog. Ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van U gees, en waarheen vlug van U aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar, en maak ek die doderyk my bed, kyk, U is daar. En dan verse 13, want U het my niere gevorm, my in my moeder se skoot geweef. Ek loof U, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke, en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborge, toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweeg in die dieptes van die aarde. So die Here ken ons. Ons kan nie sê, ja, maar die Here ken my nie, die Here weet nie waardeur ek gaan nie, die Here weet presies waardeur ek gaan. Verse 23 sê vir ons hierso: Deurgrond my, o God, en ken my hart, toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my tot 'n ewige weg. Die Here is daar vir jou en vir my. Hy ken jou, hy wil jou lei, maar ek en jy het nodig om hom te ken. En hoe gaan ons God leer ken? Deur sy woord. Vat sy woord, leer dit, lees dit, maak dit deel van jou lewe, en so gaan jy God ook leer ken. Amen. So kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, ons loof, prys en eer U groot en heilige naam. Baie dankie, Here, vir hierdie nuwe dag. Dankie, Here, dat ons weet U ken my. Maar Here, help my sodat ek U sal ken, U waarheid, U wil, en laat ek daarvolgens sal lewe. En dit is my gebed vir ieder en elkeen vandag wat sê, die Here ken my nie. Here, wees saam met hulle, hou hulle vas, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag. Gaan vertel vir die mense, die Here ken jou. Julle moet 'n geseënde dag hê. God bless.